Kom drink 'n koppie sielskoffie saam met my. Ou sleutels sluit nie nuwe deure oop nie. Die oomblik toe ek hierdie gesegde hoor, het soveel dinge in my lewe begin sin maak en my 'n hele nuwe uitkyk op die lewe gegee. Soveel van ons wil met ons ou maniere van doen nuwe dinge in ons lewe oopsluit en dit werk nooit uit nie. Wat jou hier gebring het, gaan jou nie na die volgende vlak neem nie. Een van die redes waarom God dit sê, is omdat hy wil hê jy moet op hom staatmaak op elke vlak waar jy jou bevind. En daarom, wanneer jy 'n nuwe dimensie of seisoen in die lewe betree, was jy dalk 'n 10, maar wanneer jy by die nuwe ding kom, is jy 'n 1, want jy het geen ervaring op daardie nuwe vlak nie. God sê, ek wil hê jy moet my hierin vertrou en dit nie aanpak volgens wat jy reeds weet nie. So, ek gaan jou wegstroop van alles wat jou vertroue in jou eie kennis gegee het. En ek gaan jou na 'n splinternuwe ervaring in die lewe bring waar jy my in 'n heel nuwe dimensie sal moet leer ken. Dalk staan jy vandag in 'n splinternuwe beroep. Jy was 'n 10 in dit wat jy voorheen gedoen het, maar nou voel jy dom, ongekwalifiseerd en nie goed genoeg nie. Dalk is jy vandag 'n mamma wat sukkel met 'n leë nes, want skielik is jou kinders groot en jou verantwoordelikhede minder en jy sukkel met die aanpassing. Jy was 'n nommer 10 mamma terwyl die kinders nog in die huis was en in hierdie nuwe seisoen met 'n leë huis is jy weer terug by 'n 1 en jy weet nie lekker waar jy nou inpas nie. Dalk het jy jou eggenoot aan die dood afgestaan en jy was beslis 'n goeie nommer 10 man of vrou vir haar of hom. Skielik is jy alleen en voel jy weer soos 'n 1 in hierdie nuwe seisoen van alleen wees. God sê, dit gaan anders wees hierdie keer, my kind. Want ek wil hê jy moet in hierdie nuwe ondervinding my op 'n nuwe manier ervaar, leer ken en vertrou. Jy sal weer by 'n 10 uitkom as jy die ondervinding saam met my aanpak. Want ek wil soveel mooi en goeie dinge deur jou doen. Vertrou my, my kind. Daar mag dae kom wat dit voel asof niks verander nie en daar geen vordering plaasvind nie. Dit is egter nie waar nie, want met elke tree wat jy vorentoe gee, ontdek jy die lewe op 'n vars en nuwe manier en sien jy die lewe deur splinternuwe oë. En dan skielik op 'n dag gebeur daar iets skouspelagtigs en vind jy 'n manier om dinge anders te doen. Op 'n nuwe manier. En dit is wat jou laat uitstaan as kind van God. Dis in die onbekende oomblikke, die onseker toekoms en die ek weet nie meer nie, wat God oorneem as ons hom toelaat en hy die een is wat ons nuwe oë en ore gee om aan te pas en oukei te wees. Indien ons bly probeer om nuwe dinge in ons lewens oop te sluit met ou uitkyke en maniere, sal ons nooit uitkom by dit wat God vir ons elkeen beplan nie. Want ou sleutels kan nie nuwe deure oopsluit nie. Laat toe dat Jesus jou van binne af verander. Al is dit hoe moeilik. Al moet jy hoeveel opoffer en agterlaat. Dit is elke oomblik die moeite werd. Ons gesels gou weer, liefde.